gunsteling kleur? Geel. Gunsteling drankie? Gin and dry lemon. Wat is altyd in jou handsak? Appels. WhatsApp call of WhatsApp voice note? WhatsApp voice note. Het jy soet of sout dan? Soet. Sal jy hare baie kort sny, soos pixie style? Vir 'n fliek. Drink jy water? Ja. Hou jy van seepies of reekse? Reekse. Het jy troeteldiere? Ja. Jack Russell. Rooi lippe of natuurlike lippe? Rooi. Wat se grimering het jy altyd in jou handsak? Cover stick. Pilates of draf? Pilates. Kersfees of paasfees? Kersfees. Hoe drink jy jou koffie? Flat white of a double shot met melk. See of bosveld? See. Vier of roadtrip? Roadtrip. Blomme of potplante? Blomme. Winter of somer? Somer. Gunsteling woord in Afrikaans? Onbeskryflik. Kan jy daar taal praat? Duits. Wat laat jou lag? Droë humor. Maak jy tuin? Nee. Waarheen wil jy nog reis? Griekenland. Helder kleure of pastelle? Pastel. Eilandvakansie of Europese vakansie? Europese vakansie. Lekkerste kos wat jy al geëet het? Ek het baie lekker Mexican burrito in Seattle, Washington geëet. Wat eet jy glad nie? Seaweed en sushi. Wie inspireer jou? My ma. Beste boek wat jy al gelees het? Living from the Unseen deur Wendy Backland. Wat is jou die beste tyd van die dag? Laatmiddag. Hou jy joernaal? Ja. Doen jy online inkopies? Nee. Wat is jou lewensmotto? If you live by man's approval, you will die by their criticism. Hoe ontspan jy? Met 'n boek. Wanneer laat jy gehuil? Gister, in die kar op pad hiernatoe, want ek was baie dankbaar. Groot oomblik. Okay, nice. Wie het jou vandag gebel? My kerel. Rol wat jy baie graag wil vertolk. Kate in Kringe in 'n Boks. Wie is jou gunsteling Afrikaanse aktrise? Rolande Marais. Waar laat Roy Rose jou dink? Aan my ma se huis. Beskryf jouself in drie woorde. Nuuskierig, introwert en dromer.